Goeiedag julle van my kant af, my naam is Dewald Roos. Ek het die voorreg om deel te wees van die tuinroete span spesifiek hier by Doxeday Mosselbaai. Ons wil vandag baie graag net gesprek voer rondom ons Hebreërsreis. Net 'n bietjie eintlik 'n oorsig oor waarmee ons besig is, waar ons begin het, spesifiek oor die jaartema ook, His Glory, Our Story. En hierdie Hebreërsreis het spesifiek net vir ons eintlik gedagtes gegee, maar temas gegee oor wat ons regtig kon leer oor wat beteken His Glory, sodat dit eintlik 'n aanvullend kan wees met wat beteken dit, wat is die implikasie daarvan vir my story. En ek weet nie maar jy dalk kan nie vir ons verder net inlei in die gesprek in. Ja, dankie Dewald. So ek is Mariette Skutte en ek verteenwoordig ons Hebrews Girls. Nou soos wat julle weet, het ons journey groepe by al ons kampusse en kom die dames ook so bymekaar in die boek van Hebreërs ingedelf vir die jaar. Ons het prayer buddies gehad wat weekliks bymekaar gekom het en saam gebid het. En Dewald, dit het werklik waar so groot impak, nie net in ons lewens, maar ook in ons communities, in ons gemeenskappe gehad. So, ja, dit was 'n ongelooflike journey hierdie jaar en dankie dat ons deel daarvan kan wees. Ja, ek dink toe ons laas jaar begin gesels oor die Hebreërsreis en ek het ons dit wel aanvat, het ek regtig gedink ons gaan nou hoofstuk vir hoofstuk deur dit gaan vers vir vers. Ek gedink dit gaan eintlik 'n Bybelstudie wees en ek weet nie dalk het jy dieselfde verwagting gehad, maar Gerard, ek wil eintlik vir jou vra, hoekom het ons besluit om nie hoofstuk vir hoofstuk deur dit te gaan nie, maar eintlik meer tematies oor deur dit te gaan? Ja, Dewald, ek dink is 'n goeie vraag. Goeiedag julle. Die brief Hebreërs is nogal 'n moeilike brief en ek dink dit sou taamlik lank gevat het as ons hoofstuk vir hoofstuk en vers vir vers moes werk. Maar ek dink ons uitgangspunt was, as ons temas het, dan kan ons eintlik mense help om self die brief te lees. Eintlik help ons mekaar, want ons gaan vir die res van ons lewens daai brief hê. En as ons temas kan raak sien, dan kan ons vir die res van ons lewens hierdie brief lees en hierdie temas ontgin, as ek so kan sê. Ja. En ek dink die ding is van die temas, obviously briljant. Ek dink is baie goed dat ons net herroep wat die temas eintlik was. En ek wonder of hier nie dalk 'n geleentheid kan wees vir ons om net 'n gesprek te voer rondom ons tafels met wat's van die temas wat jy kan onthou spesifiek van die Hebreërsreis sover.
Ek glo die gesprek was baie goed geweest. My aanname is dat julle al die temas sommer net vir een kon noem, maar net vir ons. Ek dink dit sal goed wees as ons dalk bietjie net hierdie temas kan gesels, net kortliks gesels oor wat het ons alles bereik so ver in hierdie reis. Ja, so die eerste ding wat ek onthou ons oor gesels het, way back in sessie 1, was Jesus as koning. Hy is die koning van alles. En onthou julle nog ons het gesels oor die alles boksie. En as dit nie alles is nie, is dit nie alles nie. Nee. So ek onthou daai sessie het my baie diep getref want jy weet Jesus is die een van wie God gesê het, jy is my gesalfde koning, jy is my seun en ek sal vir jou 'n vader wees. Jesus, die gesalfde koning van alles. En saam met die koningskap van Jesus, 'n ander tema wat Hebreërs uitlig is sy hoëpriesterskap. Hy het 'n offer gebring en eens en vir altyd daai offer in die hemel gebring vir die Vader in die allerheiligste, 'n volkomme offer. Jesus as koning, Jesus as hoëpriester. En wanneer ons Jesus so sien in Hebreërs, sê hy, dan sien ons God. As ons kyk na Jesus die koning wat sy lewe gee, die hoëpriester wat vir ons, omdat hy medelee met ons het, sy offer present, dan sien ons eintlik die Skepper God, die afdruksel van sy wese, die uitstraling van sy heerlikheid. Ook kan die anders as om te aanbid dan nie. Dis wie God is, die een wat ons sien in Jesus as koning, Jesus as hoëpriester. En as dit dan is wie God is, die Skepper, dan beteken dit verlossing is baie meer. Dit is God wat sy hele skepping, die allesboksie, sy hele skepping nuut maak. Dis wat verlossing is. Ja. En as dit is wie Jesus is, dan beteken dit my lewe kry heeltemal nuwe betekenis. As dit is wie Jesus is, wat ons sê hy is die gesalfde koning, hy is die koning van alles, hy is die hoëpriester, dan beteken dit verlossing kry splinter nuwe betekenis in my lewe. Dit beteken ek word nie meer net verlos om eendag hemel toe te gaan nie. Maar verlossing kry splinter nuwe betekenis. Ja, en ek dink vir my persoonlik ook met die reis, soos ons nou deur dit gesels ook, besef ek eintlik hoe my hele wêreldbeeld totaal en al net verander het. Ja. Jy weet dit was eens my perspektief oor Jesus, my perspektief oor God, oor skepping, oor verlossing, alles, my hele wêreldbeeld het heeltemal verander. Ja. Ja, en saam met die wêreldbeeld is dit dan, wat is realiteit? Realiteit is hemel en aarde, as ons na Jesus kyk. En dis hemel en aarde wat bedoel was om saam te werk, en nou weer saam kan werk, in Jesus, deur dit wat hy bereik het. Ja. En ons dan, soos jy nou gesê het, ons verlossing in daai prentjie, dat is ons deel van 'n mensfamilie, wat 'n hemel-aarde lewe lewe. Ja. En ek dink dit sal goed wees vir ons gesprek dalk om die tafel met, as ons hierdie temas net in gedagte het, dan moet ons osself die vraag vra, dan kan ons vir mekaar vra, wat het Jesus eintlik kom doen? Wat het hy kom doen en wat het hy kom bereik? Ja. So ek dink kom ons gesels 'n bietjie daaroor met hierdie temas in gedagte, wat het Jesus kom doen?
ek glo ons kan nou lekker saam gesels en net eintlik dink oor wat Jesus kom doen het en eintlik net dit besef die realiteit daarvan. En ons wil vandag eintlik spesifiek gesels oor 'n tema wat eintlik al hierdie temas eintlik saamvat. En is 'n tema wat Hebreërs 30 keer direk oor praat en 16 keer indirek. En as iemand, ek weet nie van jou nie, maar as iemand vir my 30 keer iets sê, dan gaan ek regtig begin luister. En regtig begin aandag gee aan dit wat hy sê. En ek wonder die tema wat hy spesifiek oor gesels 30 keer, 16 keer indirek, is eintlik die tema van die tempel. En in my kop as ek die woord tempel hoor, dan dink ek okay, dis mense wat gaan na 'n plek toe en hulle aanbid 'n God, ons God hopelik. Maar as ek tempel hoor, dan hoor ek mense wat gaan na 'n plek toe en hulle aanbid hulle God. Ja. En ek weet nie is dit wat Hebreërs nou eintlik wil uitlig nie, hoekom hy so klem lê op hierdie tema nie. Ek dink is 'n baie goeie vraag as hy nou praat oor tabernakel of tempel, hoekom? En wat jy nou sê is ons het idees. Ja. Is dit hoekom dit belangrik is en ek dink hier moet ons mekaar help en mekaar herinner daaraan dat alle briewe, ook die Hebreërs, is nie in die eerste plek aan ons geskryf nie, dis aan spesifieke mense geskryf. Dis vir ons gegee, maar dis aan hulle geskryf. So die goeie vraag sal dan eintlik wees, wat het tabernakel of tempel vir hulle beteken? En as ons kan agterkom wat die teks vir ons sê oor wat dit vir hulle beteken, dis eintlik die goeie vraag. Ja, ek wil ons vat na daai skrifgedeelte in Hebreërs 3 vers 6 wat sê ons is sy huis. Met ander woorde, as ons die belangrikheid kan verstaan van wat tempel vir hulle beteken het, dan kan ons verstaan vandag wat tempel of teenwoordigheid dan vir ons beteken. As ons kan sien hoe dit in hulle wêreld gelyk het, dan kan ons dit ook so verstaan in ons hart. Ja. Dit maak my net bietjie bekommerd eintlik as jy nou die sê, want ek het nie een van hierdie ouens se nommers nie. Ek het nie Moses se nommer, ek het niemand se nommer nie. So nou ek wil hom vra, hoe het jy hierdie gehoor? Maar ek kan nie dit doen nie. So hoe weet ek nou? Hoe weet ek hoe hulle dit gehoor het? Hoe weet ek hoe hulle dit verstaan het? Ja, en ek dink jy het nou Moses na hom verwys, maar Hebreërs verwys baie na Moses. So hoe Hebreërs dit doen, hy gaan baie terug na die Ou Testament toe. So ons het eintlik geweldig baie inligting in die Bybel, in die Ou Testament en in die Nuwe Testament oor tabernakel of tempel. En die eerste ding wat by my opkom as ek aan dit dink is, en dis 'n storie wat hulle almal, al die mense vir wie Hebreërs skryf wat 10 in Joodse agtergrond gehad het. Almal het hierdie storie geken. Ons ken dit ook, ons het met die Kinderbybel groot geword. Dis die storie van Jakob, die eerste plek waar iets die huis van God genoem is. Genesis 28, Jakob raak met sy kop op 'n klip aan die slaap en hy het hierdie visioen. Die hemel is oop. Daar's 'n leer wat hemel en aarde verbind. Die Here is teenwoordig en die engele van God gaan op en af op hierdie leer. So daar's 'n verbintenis. En hy skrik wakker en is vir hom nogal 'n skrik. Hy sê dis 'n skrikwekkende plek hierdie. Hy sê dit is niks anders as die huis van God hier. Dis vers 17. Dis die poort van die hemel. So vir hulle het hierdie storie geken. Vir hulle was die huis van God die plek waar God teenwoordig is en waar hemel en aarde aan mekaar verbind. So as dit dan die plek is, die huis van God, as dit die plek is dan wat die verbintenis is tussen hemel en aarde, dan help dit my om te verstaan hoe hulle tempel en tabernakel gesien het. Ek meen eintlik was die tabernakel en die tempel dieselfde ding. Dit was waar die teenwoordigheid van God gebly het. Tabernakel was waar hulle die eerste huis vir God gebou het, toe hy gesê het, bou vir my 'n huis. En dit was toe later die tempel wat hulle in Jerusalem gebou het. Ja. So dit was so wat ek hoor sê is, as hulle sê tabernakel, huis van God, plek waar hemel en aarde verbind. Plek waar hemel en aarde verbind. En nou sien iets van die doel daarvan, as jy daai storie volg. Want nou lei die Here se teenwoordigheid, die tabernakel wat hulle vir hom gebou het, met die vuur en die wolk, lei hulle na die beloofde land. En dan voor die beloofde land is daar vir my baie, ek wil sê significant versie, Numeri 14 vers 21, die Engels vertaal hom so,
but as truly as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. So die Here woon in sy huis wat hulle nou vir hom gebou het. Dis 'n plek waar hemel en aarde verbind, maar dis dat die aarde gevul kan word. Selfs soos jy nou sê die tempel laat in Jerusalem waar hy intrek, dis sodat die aarde gevul kan word met die heerlikheid van die Here. Dis hoe belangrik dit vir hulle was. Hemel en aarde verbind sodat die aarde gevul kan word met die heerlikheid van die Here. Dis die doel van die tempel, selfs daar in Jerusalem gewees. Maar dit moes 'n verskriklike ontnigtering gewees het. Dit moes 'n verskriklike groot skok gewees het as mens nou na die konteks kyk en hoe hulle tempel gesien het, die teenwoordigheid van God, daar waar die verbintenis tussen hemel en aarde is. Dit moes vir hulle so groot skok gewees het toe die tempel vernietig is, want onthou nou, tempel is vernietig, met ander woorde, teenwoordigheid van God is nou weg. Daai verbintenis is weg. Hulle het begin afgode aanbid en ek dink die gedagte van gaan ons ooit hierdie kan fix? Hoe gaan ons ooit weer daai verbintenis kan herstel? Ja, want ek dink in my kop sou dit gevoel het, as ons nou dink aan die groter storie, dan dink ons okay, God is saam met Adam en Eva. Jy weet ons 'n verbintenis van hemel en aarde, daar sien ons dit ook. Ons sien die sondeval, ons sien die verbintenis amper weer skeur of breek, as ek dit dan nou so reg sê. Ons sien nou okay, God approach vir die mense. Hy sê bou vir my 'n tabernakel, bou vir my 'n tempel want ek wil by julle woon. Ek maak vir my 'n huis. En nou word hierdie vernietig en nou in my kop is dit soos jy weet wat nou? Wat moet nou gebeur? Nou ek weet nie gebeur daai herstel dan nou eers wanneer Jesus nou weer terugkom nie. Die herstel, die verbintenis, jy weet van hemel en aarde, gebeur dit eers van hy nou weer terugkom nie. Jesus is die antwoord, definitief. Maar as jy dan nou kyk in daai devastating tyd, kom die profete. Hebreërs haal nogal Haggai 2 aan wat sê die heerlikheid van die tweede huis sal groter wees. So daar kom 'n nuwe tempel. En daai heerlikheid gaan groter wees. En dan sê Esegiel as die heerlikheid van die Here in daai nuwe tempel intrek, word daar stroom kom uit die heiligdom uit en dit bring genesing, dit bring nuwe skepping. Habakuk sê die aarde sal gevul word met die heerlikheid van die Here. Met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos wat die water die seebodem oordek. En hier kom Jesus. Nie wanneer hy weer kom nie. Hier kom Jesus en hy sê, ek sê vir julle, van nou af gaan julle die hemel oop sien. Jakob. Voor die seun van die mens, die engele opdra. Jesus is die tempel. Hy is die huis van God. Hier woon God se heerlikheid sodat die aarde gevul kan word en hy doen tempel goed. Vergifnis, alle Jode ken die storie. Vergifnis is by die tempel met die offers. Moses se goeders. Maar nou kom Jesus en hy loop en vergewe mense oor as hy kom. Esegiel se visioen, nuwe skepping. Hy maak mense gesond. Jesus wat aan die kruis hang en dan opstaan en met sy offer van sy bloed in die hemel ingaan. En die Heilige Gees word op aarde in die mense uitgestort. Hemel en aarde is verbind deur wat Jesus kom doen het. En ek weet as ons nou sê dan die verbintenis is nou al herstel en ons sê die verbintenis het juis gebeur in die tempel, is my vraag dan nou eintlik waar's die tempel? Waar is die huis van God? As ons sê die verbintenis het wel herstel, waar is die tempel? So die verbintenis is Jesus. In Christus is hierdie verbintenis herstel en ons as sy tempels lewe nou hierdie hemel-aarde verbintenis. Ek kan nie anderste as om anders na my lewe te kyk as gevolg daarvan nie, want ons word nou die mense, die tempels wat sy teenwoordigheid huisves. Jesus het oorwin, hy is die koning en hy het vir God 'n huis gebou. En ons is sy huis. Ekskuus, dit laat my dink aan 'n liedjie wat ons gesing het van so weet jy nie is dit. Miskien moes ons eintlik gesing het weet jy hoekom en hoe. Ja, maar as ons nou sê ons is die tempel,
dan maak jy die hemel-aarde engagement weer vir my sin. Ja. Dit maak dit vir my, ek wil amper sê dit maak dit vir my moontlik. Ja. Maar ek dink en ons wil verder gesels oor hoe dit lyk in praktyk nou, wat is die implikasie van hierdie woord op ons lewens. Maar dis 'n magtige woord hierdie. Dis inligting wat nie noodwendig algemene kennis is nie. Ek spesifiek, my verwysing, my wêreld, jy weet, die wêreldbeeld het heeltemal verander as gevolg van hierdie woord. En ek wonder of dit nie dalk 'n goeie geleentheid is vir ons net bietjie kan prosesseer in ons groepe van hoe was jou verstaan oor die tempel oorspronklik en in terme van die gesprek, hoe is jou verstaan nou? So kom ons draai bietjie na mekaar toe, kom ons gesels bietjie, wat was jou verstaan en nou na hierdie gesprek en na van hierdie temas, wat is jou verstaan vandag?
Ek dink ons kon sien in ons gesprek oor die tempel en wat ons verstaan was. Ek dink van ons dalk het ons parallel geloop met hierdie woord in die sin van ons het reeds die verstaan gehad oor die tempel. Ek dink vir van ons het ons dalk in my persoonlike lewe, ek het 'n bots gehad met hierdie woord. Dit was nie vir my algemene kennis nie. En ons het selfs al heel jare, ons het eintlik begin daarmee dat Jesus koning is. En as hy koning is, het hy 'n koninkryk om vestig en is 'n koninkryk van hemel op aarde. En nou sê ons, in Jesus is hierdie lewe van soos in die hemel, so op die aarde, dis nou moontlik. Maar hoe lyk dit in praktyk? Toe jy nou sê van Jesus as koning en die verbintenis wat herstel is, toe gaan my kop net dadelik weer na wat God vir Dawid beloof het. Een van jou seuns gaan vir altyd heers. Hy sal vir my naam 'n huis bou. Jesus het deur sy offer vir God 'n huis gebou. Dis deur sy offer wat die Gees in ons kan woon. Dis hoekom daar nou 'n praktyk kan wees. Dis deur die Heilige Gees. Dis moontlik. Want dis die offer van Jesus wat ons skoon genoeg maak. Laat ons nou sy tempel kan wees. So ek dink is altyd belangrik as ons praat oor die praktyk om te onthou, dis nie ons op ons eie nie. Dis deur die Gees. En dan is dit 'n baie belangrike ding dat ons dit sal amper soos 'n taal. Hulle sê mos dis die grootste vorming van kultuur is die taal. So as jy amper hierdie hemel-aarde taal kan leer praat, soos in die hemel so op die aarde, ons split nie meer nie. Dis soos twee kante van een muntstuk. Ons het een lewe, ons engage met hemel en aarde. En ons gaan nou kyk na 'n paar praktiese voorbeelde uit die Hebreërs uit, maar dis wat ons elke keer gaan sien. Ons skei nie meer nie. In Doxa praat ons van intimiteit, engagement met die hemel, integriteit, engagement met die aarde, maar dis nie twee goed nie. Dis een muntstuk, twee kante, maar dis een muntstuk. Ons kan nie meer skei nie. En ek dink dis belangrik om te onthou as ons nou praat en dit gaan ons actually help. Want nou kan aardse engagements is hemelse dinge en vice versa. Ja, goed. Gerard, waar die pennie nou vir my gedrop het, is as ek dink wanneer ek die woord lees.
Die woord is 'n hemelse engagement, Ja. maar om te lees Ja. is 'n fisiese en 'n aardse engagement. Ja. So wanneer ek die woord lees, engage ek die hemelse, Ja. maar met 'n aardse aksie. Ja. En vice versa, wanneer die woord na my toe kom, Ja. wat 'n hemelse is, Ja. en ek engage daarmee, gebeur daar iets in daai verbintenis. Ja. So, is daar nie daai vers in Hebreërs 12? Ja, ja, wat hy sê, moet hom nou nie afwys wat uit die hemel met julle praat. Ja, so die woord is uit die hemel. Ja. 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 So, dit is eintlik dan 'n fisiese engagement met die hemelse en vice versa. En dit is hoekom jy nie hierdie twee van mekaar kan Kan skei. skei nie. En as jy nou dit sê, you're taking us to church. Dis wat kerkwees is. Dis 'n hemelse engagement. Ons kom by mekaar, is dit ons luister na die boodskap, ons worship, alles. Ja. Alles. Alles van kerk is hemelse engagement. En ek dink gou net so 'n bietjie, nê, want nou ons gesels en dit lyk vir my dit is die plek waar ons perspektiewe die meeste groei. Verander, is in gesprekke. Maar Hebreërs sê dis die woord wat kragtig is. Maar dis ons wat met mekaar praat. Hebreërs sê dis soos reën. Dis 'n hemelse engagement, maar dis ons wat met mekaar praat en hier verander my perspektief. My saamwees saam met gelowiges in gesprek. So fisiese is jy kan nie die twee skei nie. Ja. Ja. Nog een van daai voorbeelde uit Hebreërs uit is die generosity, die mededeelsaamheid Ja. van God. Ek meen, dit is eerstens 'n hemelse engagement want hy het homself kom gee Ja. vir ons. Hy Fisies. was die offer gewees. En toe, wat doen ons? Ons respond, nou kan ons mededeelsaam wees. Ja. So ons kan die hemelse engage met ons fisiese mededeelsaamheid. En so vestig hy hemel op aarde. Dis fantasties as ou daaroor dink, né? En dan maak dit sin dat Hebreërs 13 sê, moenie die mededeelsaamheid vergeet nie, want God het 'n behaag in sulke offers. Dis 'n offer. Dis 'n tempelaktiwiteit, maar ek doen dit vir iemand. Ja, fisies. Ek verbrand nie my wat ook al daarop ek gee hier vir iemand of ek is hier betrokke of ek is hier gasvry. Dis fisies, maar dis hemel. Dis so hemels, ja. Dis die verbintenis, ja. En ek dink die belangrikheid daarvan van alles waar ons eintlik gesels, al die temas definitief maar spesifiek vandag. Net omdat ons hierdie kennis het, beteken nie nou alles wat ons gaan doen gaan voel so 'n stukkie engagement en dit gaan ook nie beteken dat in ons kop het ons heeltyd die praktyk van dit in nie. Ja. Dit gaan daartoe. Definitief. Ja. Dis waar ons wil beweeg. Natuurlik wil ons daartoe. Ja. Maar dit is 'n proses. Dis 'n proses. En ek dink as jy daai grace amper met jouself kan hê. Ja. Om te sê ek leer hierdie woord en ek laat toe dat hierdie woord my transformeer. Ja. Ek laat toe dat hierdie hemelse engagement my aardse engagement word. En toe dit saam in gesprekke definitief. Ja. Maar dit is 'n proses van groei. Ja. En as ek dit in gedagte het, dit is baie meer intentioneel ook na my lewe. Ja. Baie meer. En ek wonder of 'n ou nie dan amper so iets kan sê as Jesus hierdie tempel vir God gebou het nou met sy offer, het hy eintlik aanbidding kom herstel. So. En dis die groeiproses. Om nou in al my aardse engagement eintlik dit te begin leef as aanbidding. Hoe doen ek dit? Weet so dis 'n proses en dis ou moet daaroor dink, jy moet daaroor bid, ons moet daaroor praat, Ja. maar dis eintlik die groeiproses. Ja. Ja. En ek dink vir ons almal is dit uniek. Definitief. Ja. En ons wil juis in dit ingaan. Ons wil eintlik afsluit met daai vraag. Maar voordat ek afsluit, wil ek wil eintlik julle celebrate. Maar die mense wat nou vandag hierdie boodskap hoor of dalk join jy ons nou vir die eerste keer aan. Maar mense wat spesifiek ook die hele siklus bygewoon het. Dit het effort gevat. Waar ons al baie oor gepraat. Dit het effort gevat om by te woon, effort gevat om te hoor, om te engage met hierdie woord. Selfs die body stelsel, alles het effort gevat. Maar dit was so waardevol en so nodig ook. So ek wil julle celebrate en dan ook vir julle as aanbieders ook celebrate. Dit is 'n woord waar ons regtig vir vertrou, regtig in saam groei ook. Maar dit is 'n woord waarvoor ons regtig dankbaar kan wees. En daarvoor wil ek dankie sê. Ag ja, en ek wil ook sommer van die geleentheid gebruik maak om net vir al julle Shebrews girls daar by die huis en hier in die tuinroete, miskien die hele land vol, wil ek vir julle sê baie dankie. Dankie vir julle deelname. Baie van ons het gesinne, mamas, babietjies.
besighede en tog het jy hierdie belegging gemaak. En mag hierdie tyd wat jy invest het in jou lewe, mag jy sien hoe dit vrug dra. Dit was heerlik om so saam met julle te kuier. Terwyl ons nou so dankie sê, miskien is dit ook 'n hemelse engagement terwyl ons dit doen, want Hebreë sê oor en oor bemoedig mekaar. En ek wil ook dankie sê vir elkeen se deelname. Ons het 'n oomie gehad wat altyd gesê het jou eerste bediening is om op te daag. Ek is so dankbaar vir elkeen wat opgedaag het vir my persoonlik. Het dit soveel beteken en die saamgesels en mense se insette my persoonlik soveel geleer, soveel verryk, my lewe verander. En ek wil ook dankie sê daarvoor. Ja, en ek wonder of ons dalk net vandag net kan afsluit Mariet, of jy dalk net vir ons sal bid. Spesifiek vir die siklus, spesifiek vir die tema. Ek sal graag so maak. Wil jy eers die vraag vra? Ek wonder, ek dink, kom ons gaan dalk in die gebed in en dan sal ek die vraag vir ons vra. Here, baie dankie vir hierdie besondere dag. Dankie dat ons so as vriende, as familie saam kon wees en dankie vir hierdie tyd, Here, wat ons in Hebreërs kon indelf. Waar ons U kon leer ken as Jesus, die koning van alles. Die een wat alles dra deur die krag van U regterhand. Here, dankie dat ons hierdie temas waarvan ons gepraat het, nou ons eie in ons eie lewens kan maak. Dankie ook, Here, dat ons nou verder kan groei in hierdie temas. Alhoewel ons so met mekaar saam gejourney het hierdie jaar en ons lewens gedeel het, alhoewel ons so deur die boek van Hebreërs gewerk het, Here, is dit nie die einde nie. Dit is nou die begin. Dit is nou die begin van 'n nuwe groeiproses. Elke keer wanneer ek hierdie woord lees, wanneer ek Hebreërs lees, weet ek dat hemelse en aardse verbintenis is waar U woon en dit is in my, U tempel. Here, ek vra dan so vir groei. Groei in ons lewens, vrug op U werk, Here. Orals waar hierdie woord sal uitgaan, dat daar vrug sal wees. Dankie, Here, dat ons U celebrate. Dit gaan oor U. Dit gaan oor die koning. En ons dankie dat ons daarvan deel kan wees. In Jesus naam. Amen. Amen. En ek wonder of ons dalk, wanneer ons in hierdie gesprekke nou gaan spesifiek, dink ek is baie belangrik. Ek dink soos ek gesê het, almal se is uniek, almal se proses is uniek, almal se manier van engage is uniek. En ek dink in dit kan ons mekaar help met kreatiwiteit rondom hoe jy engage is, nie noodwendig hoe ek engage by die hemels en die aardse nie. En ek dink kom ons deel 'n bietjie voorbeelde, dit kan uit die boek van Hebreërs wees, maar ook in jou lewe. Jy weet, hoe lyk jou engagement met die hemelse na die aardse toe? Hoe lyk dit in jou lewe? Ek dink 'n paar voorbeelde van dit. En ek dink ook dan hierdie is 'n groeiproses. Ek dink kom ons gesels bietjie, kom ons inspireer mekaar 'n bietjie. Hoe groei jy in hierdie proses? Hoe groei jy in hierdie journey? So ek wil net vir julle sê, julle moet nou lekker gesels en lekker kuier rondom hierdie twee en net weer vir julle baie dankie. Ja, dankie. Ja, dankie.